Elke man met krachtspan nodig, dapper wakker en tegenwoordig. Dus Club Koop TV. Als jij Vrijheid van Plus gestemd hebt, kan jij trots zijn op jezelf. Ik heb hulle lekker dop gehou die laatste paar dagen in het parlement. En ik is vooral beïndrukt met Wynand Boshoff en Philip van Staden. Dit wil voor mij voorkomen alsof die Vrijheid van Plus in een andere richting inslaan. Dit is alsof hulle nou minder focus op vangerwijs en gul op die ANC, want allemaal weet die ANC is een klomp corrupte spulbliksems. Maar dis alsof hy probeer deurdring na hulle toe. Hulle probeer een common enemy kry. Honorable Chairperson, I hope you will assist me in what I'm trying to do. Batuba Afrika, Baborwa, Afrika Borwa, Babatla, Matla. Matla ade papadi. Joaloka bafana bafana, embale matla go shoma, rematla motlakasi. Gona, joale kitla bulela se Afrikaanse. Haiba, kileka go bulela se Tswana kape se pedi, batu ba tsega, le go bulela se nyesemane. Goituta se Tswana kape se pedi go buima, ki kopela tusha yalena. Nou, ek is baie beïndruk met wat ou Wynand gedoen het hierso. Al het hy sy borwas en sy babborwas een bietjie omgeswaai, hy het die raadslede ingetrek en vir hulle gewys, ek is nie so 'n slegte ou nie, ek is hierso om my beste te probeer en ek wil graag vandag met julle praat. En hy het definitief hulle aandag getrek, mense het saam gelag tot vir hom 'n klein bietjie hande geklap, selfs ou Gwede Mantashe het 'n bietjie gesmyl daarso. Ons ondersteun die gedagte van die Vryheidsfront se kant af dat daar 'n gebalanseerde energiemengsel in Suid-Afrika moet wees en ek het gister die uitstalling daar buite baie geniet waar die minister my ook 'n goeie geskiedenisles gegee het wat ek graag later verder oor sal praat. Die punt is dat 'n land wat energie het, het eintlik alles. 'n Mens dink altyd daaraan dat fundamenteel tot die ekonomie is geld, maar fundamenteel tot die ekonomie is eintlik energie. Nou, 'n sentraal beplande energieplan is 'n goeie idee, mens moet beplan, maar die mark het partykeer die manier om sentrale beplanning in die war te stuur. Wat voedselproduksie betref byvoorbeeld, die Sowjetunie het baie hard probeer met sentrale beplanning van voedselproduksie, maar soos dit uiteindelik gebleik het, word voedselproduksie op die heel beste op die plaasvlak deur miljoene deelnemers, rolspelers, beïnvloed. Nou, met hernubare energie is ons besig om al hoe nader in daardie rigting te beweeg, waar elke dak van elke huis, van elke fabriek, van elke plaaskuur in Suid-Afrika 'n klein sonplaasie kan wees, waar dit nie nodig is om groot sonplase op te rig waar buitelandse maatskappye ons son opvang en dit vir ons terugverkoop in die vorm van elektrisiteit nie. Nou, hierdie sentraal beplande energieplan waarvan hulle praat, dit is nou maar eintlik net 'n weasel word vir staatsbeheer. En ons almal weet tog nou dat die ANC kommunisme navolg. Wynand het hierso juist die voorbeeld van Rusland gebruik wat met hulle voedselproduksie gebeur het en die ANC kan nie daarmee stry nie. Rusland se voedselprobleem het miljoene mense gelaat sterf. En hy het daai parallel getrek tussen die voedselbeheer en die energiebeheer dat dieselfde in Suid-Afrika kan gebeur. Praat nou van dekolonialisering as ons as land, maar ook as gemeenskappe en as huishoudings onafhanklik word van die internasionale geopolitiese kragte wat betref ons energievoorsiening wat aan die grondslag lê van ons totale ekonomie. Nou wil ek daarmee afsluit, agbare voorsitter, om te sê dat as energieonafhanklikheid 'n land onafhanklik maak of meer selfstandig maak van wat in die res van die wêreld gebeur, skommelings waarmee jy niks te doen het nie, dan geld dieselfde vir 'n gemeenskap. Die ANC streef na dekolonialisering. Nou, dekolonialisering is eintlik maar net 'n strewe na selfbeskikking. En selfbeskikking is wanneer jy krag meer in die hande van gemeenskappe sit en minder oor 'n koloniese oppermag. En net soos wat die ANC streef dat kolonies nie meer mag oor ons het nie,
moet die staat ook nie oor dieselfde mag beskik as ons nie. In a colonial thinking, there is a metropolis with one or more dependent countries or colonies. In the subjugated colonial mind, the metropolis is London, Lisbon, New York or Beijing. That is the center of the world where my place is regarded as a distant corner of the globe. A decolonized worldview, on the other hand, is one in which my place, wherever exactly that may be, is the center of my world. Decolonization is taking responsibility for your own world, even though others may see that place as a distant corner of the world. Nou, daardie was 'n toespraak vir basiese onderwys, duidelik gemaak dat die enigste manier hoe ons kan dekoloniseer is om ander lande af te sny en meer op onsself te fokus. En al manier hoe ons dit gaan regkry is om ons sokkies op te trek en dinge self te doen. 'N soortgelyke denkwyse is aangebied in opsigte van minerale hulpbronne. The Freedom Front fundamentally understands the need for transformation in ownership in the mining sector in South Africa, because when our ancestors had to move to the urban areas of South Africa after the devastation of the Second Anglo-Boer War, we met a very hostile area dominated by British-aligned empire-orientated mining houses. Also, there was a namesake of mine, which is not family, Willie Boshoff, who started a mining empire by brushing off the dust from worked-out mines into little bins and then beneficiating that to sellable gold. That's the first fully Afrikaans-owned mining company in the South African history. It was done from the bottom up. We understand that it's necessary. We think there are ways and means to do it in a sustainable and a viable way. Ek is bly dat hy begin gesels oor die tweede Anglo-Boereoorlog. Ek hoor dit baie min in die parlement en die groot dekolonisasieprojek in die hele Afrika gaan eintlik oor the scramble for Africa. Nou maar, gedurende die tweede Anglo-Boereoorlog het ons eintlik teen die scramble for Africa gebeklei. Op die oomblik is daar net 'n klein ANC-elite wat baat vind uit die mynboubedryf en hulle beheer mense soos Anglo en De Beers. Die enigste manier hoe jy kan intree tot die mynboubedryf is as jy jouself van onder af opwerk. Dit wil vir my voorkom asof die Vryheidsfront Plus 'n rigting inslaan van hulle wil ook graag dekolonisasie hê. Soos wat ek het lees, kan dit net 'n goeie ding wees, want dit kan miskien 'n bietjie meer unity bring wat ons mense baie baie nodig het. Ek dink waar ons in 4596 was en waar ons nou sit is 'n hemelsbreë verskil. En hopelik kan die mense aan die ander kant van die debat ons kant ook insien. Nou, ek kon nog graag by Philip van Staden by julle uitgekom het, maar ek sien al klaar, hierdie video gaan omtrent 9 minute lank wees. En ek moet môre super vroeg opstaan, ek gaan vir 'n moerse operasie. En julle oukies kan maar vir my duim vashou. En soos altyd, volhard en hou koers. Pap en soos ja, pap en soos ja, reg oor Suid-Afrika.